Verlede week het ons gesels oor hoe jy jou geestelike doelwitte vir 2025 kan stel. As jy nie die video gesien het nie, daar is 'n skakel daarna hierbo en ook in die beskrywingsblok hieronder. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor moontlike doelwitte wat jy kan oorweeg vir 2025. Die Bybel in jou lewe. 'N goeie geestelike doelwit is om elke dag tyd in die Bybel te spandeer. Jy hoef nie hoofstukke op 'n slag te lees nie, net 'n paar verse is ook waardevol. Jy kan die Bybel van voor tot agter deurlees, of jy kan vir jou 'n leesplan kry en elke dag die gedeelte vir die dag lees. Jy kan ook besluit om te begin om Bybelstudie te doen. In die beskrywingsblok hieronder is skakels na gratis leesplanne en ook na 'n gratis Bybelstudie metode e-boekie wat jou met hierdie doelwit kan help. Jou gebedslewe. Maak gebed 'n daaglikse dissipline. As jy nie gewoond is daaraan om elke dag te bid nie, kan hierdie na 'n moeilike doelwit klink, maar dit hoef nie te wees nie. Begin met net 'n paar minute in die oggend of in die aand. Hoe meer jy bid, hoe makliker gaan dit word. Maak 'n lysie van dinge waarvoor jy wil bid. Dit sal jou help wanneer jy nie weet wat om te bid nie. Onthou ook om elke dag vir 'n rukkie net stil te wees wanneer jy bid. Luister of God iets deur sy gees vir jou wil sê. Aan die begin gaan jy dalk nie veel hoor nie, maar moenie moed opgee nie. Hou aan om dit te doen. Jy sal naderhand leer om God se stem te herken. 'N geestelike joernaal. As jy lief is daarvoor om te skryf, is 'n geestelike joernaal dalk net die ding vir jou. In die joernaal kan jy byvoorbeeld skryf wat God jou leer wanneer jy met die Bybel besig is. Jy kan neerskryf wat hy vir jou sê wanneer jy stil na hom luister. Of jy kan skryf hoe jy God in jou lewe sien werk. In die beskrywingsblok hieronder en ook in die e-kaarte hierbo is 'n skakel na 'n video oor hoe jy te werk gaan om 'n geestelike joernaal te hou. Lees geestelike boeke. Nie almal hou van lees nie, maar as dit iets is wat jy graag wil doen, is die doelwit iets wat jy kan probeer. Daar's baie boeke op die mark wat ons iets oor een of ander geestelike onderwerp leer. Maak 'n lysie van onderwerpe waarvan jy meer wil weet en kry dan vir jou boeke daaroor. Maar moenie net die boeke lees nie. Onderstreep dinge wat vir jou uitstaan. Maak aantekeninge in die kantlyn en kyk hoe jy dit wat jy leer in jou lewe kan toepas. Neem deel aan kerklike aktiwiteite. Nog 'n doelwit wat jy kan stel is om meer aktief deel te neem aan die aktiwiteite by die gemeente waar jy ingeskakel is. Wanneer jy 'n erediens bywoon, neem deel. Sing uit jou hart uit. Neem notas oor die preek. Sorg dat jy nie net in liggaam daar is nie, maar dat jy regtig aandag gee aan dit wat gebeur. Jy kan ook besluit om deel te neem aan die ander aktiwiteite wat by die kerk aangebied word. Sluit aan by 'n Bybelstudiegroep of bied aan om by die bazaar te help. Gaan saam op 'n uitreik of hou sonndagskool. Probeer elkeen van die aktiwiteite ten minste darm een keer, sodat jy kan sien of dit iets is waarvan jy hou. Een van die dinge is dalk presies waar God jou in jou plaaslike gemeente wil gebruik. Net jy kan besluit wat jou geestelike doelwitte vir die volgende jaar gaan wees. Gebruik jy idees waaroor ons gesels het, of dink aan jou eie idees. Maak net seker is iets wat jy graag wil doen en wat jou geestelik gaan laat groei. Maak ook 'n punt daarvan om elke einde van die maand weer na jou doelwitte te kyk, om seker te maak jy maak vordering. Onthou, 'n mens verander nie oornag nie. Moet dis nie moet opgee as jy nie dadelik verandering sien nie. Hou aan om die klein stappe wat jy neergeskryf het, toe jy jou doelwitte beplan het, in jou lewe toe te pas. En vertrou die Here om jou te help om geestelik te groei. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en mag 2025 die jaar wees waar jy regtig moeite doen met jou geestelike lewe en groei in die Here.